Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Besef jy dat jy 'n wenner is? Besef jy dat jy eerste is en nie laaste nie? Besef jy dat jy die kop is en nie die stert nie? Jesus het jou 'n wenner gemaak en jy staan heel bo op die podium, nie tweede of derde op die podium nie. Jy's die wenner. Jy staan bo op die podium. As ek nou teruggaan en ek dink bietjie net aan Wade van Niekerk, nuwe wêreldrekord opgestel. Kan jy dalk onthou wie was tweede en derde? Nee, ek kan nie onthou wie was tweede en derde nie, maar ek weet Wade was eerste gewees. Hy was die wenner. Hy het die goue medalje om sy nek gekry. En nou is dit so dat Jesus ons wenners maak. Jy's nie tweede nie, my vriend. Jy is eerste. Onthou altyd dat jy die wenner is. In Jesus se oë is jy nommer 1. In Jesus se oë staan jy bo op die podium. So moenie dink dat jy niks is nie. Moenie minderwaardig voel oor sekere situasies nie. Die Here het jou 'n wenner gemaak en dan sê die skrif, jy is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat jou die krag gee. So hy gee jou die krag om 'n wenner te wees. You are number one, the first, the one that defeated all. Jy is 'n wenner in die wonderlike naam van die lewende koning. Herlewingsgroete.